Hooglied 2 vers 5. Versterk my met rosyne koeke, verkook my met appels, want ek is krank van liefde. Krank van liefde. Ek wil graag eers 'n bietjie by hierdie onderwerp stil staan. Wat beteken dit om krank van liefde te wees? In die Engelse Bybel sê hulle dit so mooi: I am lovesick. Is jy lovesick? Ek het nou onlangs 'n baie goeie TED Talk video gekyk, Emotional Aid. Ek sal die link plaas in die beskrywing hieronder, maar ek stel voor dat almal gaan kyk na daardie video. Die spreker stel sy saak dat ons word van kleins af geleer hoe om onsself te versorg. Borsel jou tande, bad, eet gesond. Maar ons word min of selde geleer hoe om onsself emosioneel te versorg. En tog is dit die beginpunt. Die alfa van selfversorging. Hoe voel jou hart? En ek glo dit is hierna wat die bruid verwys. Dit is nog steeds wat die bruid wat praat hier, wat simbolies is vir die kerk of al die gelowiges. Hoe voel jou hart? Kan jy uitdruk hoe jou emosies voel? Of is dit maar net nog iets wat agtergelaat word, in die agtergrond? Dit is my so ironies, wanneer iemand griep het, word hulle vir 5 dae afgeboek by die werk om te herstel. Maar wanneer iemand deur 'n egskeiding gaan, wat op die stresskaal 96 punte behaal, 30 punte hoër as 'n tronkvonnis. Die hoogste punte wat bereik kan word, is 100 punte vir afsterwe van jou eggenoot. Word daar verwag dat jy dadelik weer terug moet wees by die werk. Jesus sê, ons kry nie, want ons vra nie. Hoe kan ons vir iets vra wat ons nog nie eers besef, ons het dit nodig nie? Ons is almal lovesick. Ons harte het almal TLC nodig. Dit is juist oor hierdie rede hoekom ek so mal verlief is op Hooglied. Dis nie 'n boek vol reels nie. Dis 'n boek wat as jy dit toelaat, sommer diep sal inspreek in jou hart in. En waar die hart van vol is, loop die mond van oor. En woorde skep ons omstandighede. So kom ons doen 'n bietjie oop hart terapie. Gaan lees gerus wat God hiervan skryf in Esegiël 16. Esegiël 16 vers 4. En wat jou geboorte aangaan, die dag toe jy gebore is, is jou navelstring nie afgesny nie, en jy is nie met water gewas om jou te reinig nie. Ook as jy nie met sout ingevrywe of in doeke toegedraai nie. Vers 5. Geen oog het medelee met jou gehad om vir jou een van die dinge te doen nie, om vir jou jammer te wees nie. Maar jy is op die oop veld gegooi uit afskie vir jou lewe die dag toe jy gebore is. Francine River se boek handel juis oor hierdie tema, Bridge to Haven. Doen jouself 'n guns en gaan lees dit. Die tekens van lovesick is die volgende. Trauma. Alle trauma los 'n letsel en ons moet dit versorg. Ek het 'n paar voorbeelde. Misdaad, geweld. Al het iemand net by jou probeer inbreek, is jy getraumatiseer. Motorongelukke. Ongeag van hoeveel skade daar was, dit los 'n letsel. Verbrokkeling van 'n verhouding, al was dit 'n vriendskap, al was jy nie getroud nie. Op die stresskaal is dit nog steeds relatief hoog. Dood, in die afsterwe, of dit nou 'n vriend was, of 'n vriendin, 'n ouma of 'n oupa, eggenoot en kinders is natuurlik die ergste. Teleerstellings, het jy uitgesien na daardie promosie? Bullying, mishandeling, of dit nou fisies of verbaal is, en hulle sê eintlik is verbaal erger. Verwerping. Daar is nog 'n lang lys van trauma, maar indien jy kan raak sien dat jy aldere trauma of dalk 'n paar is, is dit waarskynlik dat jy is lovesick. 'N sielkundige het eendag vir my verduidelik dat enige sielkundige probleem is ook soos 'n verkoue. Indien die verkoue nie behandel word nie, gaan dit oor na longontsteking en dit vererger nie. En ek glo weer eens soos die TED Talk video, dat ons word nooit volkome geleer hoe om te werk met hierdie emosionele wonde nie.
Die volgende simptome begin dan op te flikker indien die emosionele wonde nie genees word nie. Dis nou soos die simptome van longontsteking van emosionele probleme. Verloor jy jou lewenslus? Voel jy alles vir jou is net te veel moeite? Sukkel jy om op te staan in die oggende? Is normale selfversorging 'n harde werk? Voel jy jy kom nooit voor nie? Sodra jy die een probleem opgelos het, duik die volgende op. Isolasie. Is dit vir jou moeite om sosiaal te wees? Is dit vir jou lekkerder om net die hele naweek voor die TV te lê? Kies jy Candy Crush bo 'n gesprek met jou ma? Voel jy niemand verstaan jou nie? Voel jy niemand gee werklik om nie? Voel jy het al te veel seer gekry? Dis nie eers die moeite werd om weer te probeer nie. Is 'n glas rooi wyn jou beste geselskap? Stoot mense weg. Word jy maklik geïrriteerd met mense? Het jy al meer konflik gehad met mense as wat jy verhoudings herstel het of nuwe verhoudings begin het? Voel jy vertrou mense moeilik? It's all about me. Dink aan jou laaste gesprek wat jy gehad het met iemand anders. Wat was die frekwensie van die gesprek? Was dit net klagtes? Of het jy vir die persoon 'n kompliment gegee? Of het jy getuienis van God met hulle gedeel? Soms besef ons nie hoe baie ons kla nie. So vra gerus die 3 mense wat jy die meeste met wie jy met die meeste gesels. Kla ek baie en gee vir hulle toestemming. Groei jy of oorleef jy net? Het jy onlangs 'n nuwe stokperdjie begin? Het jy onlangs iets nuuts geleer? Of oorleef jy net dag tot dag? Wanneer laas het 'n droom jou so opgewonde gemaak dat jy nie meer kan wag dat dit realiseer nie? Ons is gemaak om lewe in oorvloed te hê, maar die meeste van ons oorleef net. Die feit dat jy hierdie video alreeds kyk is 'n baie positiewe teken, want dit beteken jy is soekend. Daar is nog vele ander simptome ook, maar bid daaroor. Laat die Heilige Gees jou lei of vra jou geliefdes. Hulle ken jou die beste en ons is soms blind vir ons eie foute. Maar wees gerus. Die oomblik wat jy besef dat iets is nie lekker nie, dat jy is dalk love sick, kan God jou help. Die volgende video gaan juist oor die behandeling. Eintlik gaan die hele boek van Hooglied oor hoe ons kan groei in die volwasse gelowiges wat God vir ons bedoel het. Pastorale berading is ook 'n fantastiese bron vir enige geneesing. As jy siek voel, gaan jy dokter toe. Dis al wat dit beteken om 'n berader te sien. Hoekom? Wil jy, soos die Israeliete, vir 40 jaar deur die wildernis trek, aan 'n reis wat net eintlik 40 dae misgevat het?